Ons lees vanoggend saam met die woord van die Here uit Jakobus 5. Ons sluit vanoggend ook die weerstrediking oor Jakobus af. Jakobus 5 sal ons lees vanaf vers 7 tot 20. Jakobus 5 vanaf vers 7. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkomst van die Here. Kyk, die landbouwer wag op die kostelijke vrug van die aarde en het geduld daarmee totdat hy die vroeë en die laat reën ontvang het. Julle moet ook geduldig wees. Versterk julle harte, want die wederkomst van die Here is naby. Moenie teen mekaar sug nie, broeders, sodat julle nie veroordeel sal word nie. Kyk, die regter staan voor die deur. Neem as voorbeeld van lyding, my broeders, en van geduld, die profete wat in die naam van die Here gespreek het. Kyk, ons reken hulle gelukzalig wat verdra. Julle het gehoor van die lydsaamheid van Job, en julle het die einddoel van die Here met hom gesien, dat die Here vol medelee en ontferming is. Maar bo alles, my broeders, moenie sweer nie. Nie by die hemel nie, ook nie by die aarde nie, en ook geen ander eed nie. Maar laat julle ja, ja wees, en julle nee, nee, sodat julle nie onder 'n oordeel val nie. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Is iemand opgeruimd? Laat hom psalm sing. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep, en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red, en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal het hom vergewe word. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Elia was 'n mens net soos ons, en hy het ernstig gebid dat het nie moes reën nie, en dit het op die aarde 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. En hy het weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy vrug laat uitspreid. Broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het, en iemand hom bekeer, laat hy weet dat die een wat 'n sondaar van sy dwaalweg bekeer, 'n siel uit die dood sal red, en 'n menigte sondes sal bedek. Nou die teksgedeelte vir die woordverkondiging sal wees vers 13 tot 15. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Is iemand opgeruimd? Laat hom psalm sing. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vir elke Christen en elkeen van ons is gebed noodsaaklik. Gebed word selfs die asemhaling van die siel genoem. En as jy ophou asemhaal deur gebed agterweë te laat, dan sal jou geestelike lewe gou afloop. Deur gebed kommunikeer jy met God. Deurlopend deur jou lewe is jy in gesprek met God. Aan die een kant bid jy tot hom, deur woorde lê jy jou lewe voor hom neer. En aan die ander kant praat God met ons deur sy woord. Deur binne sy Bybel te lees, kry ons duidelikheid oor God se pad vir ons. Gebed is nie 'n verlanglys wat jy aan God voorhou nie, waarin jy vertel wat jy graag wil hê nie. Gebed is om in gemeenskap met God te leef, om vertroulik met hom in gesprek te wees. En dit is 'n belangrike onderdeel van ons geloofslewe. Dit is tyd wat afgesonder word om God beter te leer ken. En die doel van gebed is dat ons groei in ons geloof, dat ons God intiem leer ken en onwrikbaar op hom vertrou. Biddende Christene is mense wat elke dag van God afhanklik is, wat al hulle sorge, hartseer, verdriet, gevoelens, planne en sonde, maar ook hulle dank en aanbidding vir God bring,
en in afhanklikheid leef van hom. In die laaste hoofstuk van sy brief spreek Jakobus hierdie tema aan. En hy is nogal radikaal oor gebed. Hy plaas die fokus op die genesende krag van gebed. En as ons terugdink na die vorige gedeeltes van sy brief, was het ook confronterend. Sy brief in geheel is 'n brief wat mens aanspreek. En hy spreek sake aan wat in sy eie oë liewers onaangeraak geblei het. En die doel hiervan word duidelik in sy laaste hoofstuk. Sy brief, 'n konfronterende brief, is juist om die rede ook 'n genesende brief. Want hy spreek die probleme by die kern aan. En om weer te herstel, om te bekeer, moet die sonde by die wortels afgekap word. En nou plaas ons die fokus op gebed. En deur te fokus op gebed, rig Jakobus ons oor op die wederkoms, op die einddoel van ons bestaan hier op die aarde. En so kom ons by die tema vir die erediens. Volhard in gebed tot die wederkoms. En aan die hand van Jakobus 5 gaan ons die aandag rig op twee punte wat hy in die hoofstuk aanspreek. Eerstens, gebed vir lichamelike nood, dit is van vers 7 tot 14, en tweedens, gebed vir geestelike nood, van vers 15 tot 20. Gebed vir lichamelike nood. Jakobus noem in vers 13 en 14 drie sake wat ons lichamelike toestand hier op aarde beskryf. Dit doen hy hier drie vrae te vra. Is daar iemand onder julle wat ly? Is iemand opgeruimd, gelukkig? Is daar iemand siek onder julle? En in jou lewe kan jy met hierdie drie vrae assosieer. Daar is tye van swaar kry en lyding, finansieel moeilike tye, maar ook tye wat het goed gaan, tye van voorspoed. En dan die derde wat hy noem, ook tye van siekte. En by al drie hierdie lichamelike toestande is gebed onmisbaar. Ons kyk na hierdie drie omstandighede waarna Jakobus verwys. Eerste wat hy vra, is daar iemand onder julle wat ly? En die ly dui op moeilike omstandighede. En dit word nou nie so seer gekoppel aan siekte nie, die siekte behandel hy apart. Lyding verwys na omstandighede wat die lewe vir jou moeilik maak. Vervolging, teenslaa, armoede. En lyding ervaar elkeen van ons op sy eie manier. Jy ken jou eie lyding. Dit wat die lewe vir jou moeilik maak. Mense wat jou pad kruis, wat jou belaster en besteel. Wat die lewe vir jou sommer net elke dag moeilik maak. Jy gaan gebuk onder groot stres, finansiële probleme, droogte, werkloosheid. En Jakobus sê nou dat jy dit nie moet aanvaar dat dit nou maar so is nie. Jy kan nie in 'n slagofferposisie kruip, huilend opgee en sê, dit is my lot nie. Nee, die antwoord op lyding is gebed. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Bring jou sorge en probleme by die Here en hy sal help en uitkomst bied op sy manier. Alle verdrukking en onderdrukking wat ons ondergaan, moet ons opwek tot gebed. In nederigheid moet ons voor God kniel en vra vir sy genade. Nie in hoog moet kwaad wees vir God, omdat hy so iets met ons laat gebeur nie. Vanuit onsself het ons nie regte nie. Alles wat ons hier op die aarde ontvang, is 'n genadegawe van die Here. Jakobus verwys in vers 10 en 11 na persone in die Ou Testament wat gely het. Neem as voorbeeld van leiding my broeders en van geduld die profete wat in die naam van die Here gespreek het. Kyk, ons reken hulle gelukzalig wat verdra. Julle het gehoor van die lydsaamheid van Job en julle het die einddoel van die Here met hom gesien. Dat die Here vol medelee en ontferming is. Jakobus verwys na diegene wat swaar gekry het vanweë hulle geloof in God. Na die profete wat sleg behandel is. Hulle was boodskappers van die Here,
En die volk het van hierdie boodskappe nie gehou nie. En wanneer dit gebeur, dan word die boodskapper, die profeet, zwaar gestraf. Maar die profete het volhard in die gebed. Hulle het hulle opdragte wat hulle van die Here af ontvang het, nog steeds noukeurig uitgevoer. Ook verwys Jakobus na Job. Job het erg gelei. Maar hy was in sy lyding lydsaam. Hy het op die Here bly vertrou. En die einddoel van die Here was vir hom goed gewees. Dus, wanneer jy lei, en op watter manier jy lei, die antwoord daarop is gebed. Lê dit met die Here neer. Bly vertrou op die Here. Die tweede vraag wat Jakobus stel, is iemand opgeruimd? En hierdie woord dui daarop dat het met iemand goed gaan, dat hy gelukkig is, dat hy voorspoedig lewe. In teerstelling met lyding is daar ook geseënde tye. En hierby toon Jakobus dat jy in die tye moet psalm sing. In voorspoed moet ons God loof. Blydskap laat gou God vergeet. Die wêreld hier buite is bly en gelukkig sonder God. En die mens is nogal geneig om tot God te bid in tye waar het sleg gaan, wanneer jy God nodig het. As het goed gaan, dan het jy God ons nie meer nodig nie. God is maar net daar vir noodgevalle. En Jakobus vermaan ons hier, ook in tye waar het goed gaan, bid tot God, loof God en prys hom, volhard in gebed en psalm sing. Nou woord psalm sing is 'n besondere woord, want het is 'n verantwoording teenoor die Here. En dit doen ons hier in die kerk, dit doen ons in ons huise. Maar daar waar jy sing, sing. Hoe lelik jy sing, hoe vals jy sing, of hoe mooi jy sing, sing uit volle bors. Daar is meer as genoeg om dankbaar te wees wat God ons gee op die aarde. Daar is genoeg redes om God te prys. Die derde vraag wat hy stel, is daar iemand siek onder julle? En die antwoord, laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En dit klink miskien vir ons vreemd dat iemand by die siekbed gesalf word. Maar so het hulle dit klaarblyklik in Jerusalem gedoen. By die gemeente wat daar tot stand gekom het, was Jakobus die predikant gewees. En die gemeente in Jerusalem was al goed georganiseerd gewees. Hulle het 'n kerkraad gehad met ouderlinge en diakens. Hulle het bekwame mense gehad wat geseend was met besondere gawes. Hulle is as amptenare gekies. En van die ouderlinge het oor die gawes beskik om mense gesond te maak, om te bid tot God, sodat daar genesing sal kom. En dit lees ons meer gereeld in die Bybel. Die apostels het in die naam van Jesus die krag ontvang om mense te genees. Op die ritueel van die salwing wat ons hier saam gehoor het, gaan ons op die oomblik nie verder nie. Maar ons plaas nou die fokus op die gebed wat hiermee saamgaan. Want by die siekbed moet daar gebid word. Jakobus dring die gemeente daarop aan dat hulle in sulke omstandighede op gebed moet vertrou. Alles wat gebeur by die siekbed, dit gebeur deur die krag van die Here. En dit is 'n openbaring van die Here deur sy amptenare wat hy soos stuur. En die Here kan siekes weer genees. Maar hy kan ook deur siekte van sy kinders tot hom neem. En daarom by siekte bid. Gebed is hierby onmisbaar. In al drie hierdie voorbeelde wat ons liggaamlike situasie omskryf, moedig Jakobus ons aan om te bid. En nie maar net bid nie, maar bid met geloof. Bid vanuit geloof. Dit is 'n aanmoediging tot 'n leefwyse wat bestaan uit 'n konstante geloofsgesprek met die Here. Soos wat die profete in die Ou Testament gedoen het.
Soos wat die apostels en Paulus in die Nieuwe Testament gedoen het. Soos wat Jesus Christus deur sy lewe hier op die aarde met geloof gebid het tot die Vader. Bijvoorbeeld in Johannes 11, waar Lazarus uit die dood opgewek is. Dan bid Jesus in vers 41, Vader, ek dank u dat u my gebed verhoor het. Gebed en geloof loop hand aan hand. Gebed sonder geloof werk nie. Soos wat ons in Jakobus 4 vers 3 alreeds gehoor het, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om het in welis deur te bring. En met die oog op die wederkoms, waarin ons nou leef, waarin ons ook hier in lichamelike toestand verkeer, wat geken word deur lyding, deur voorspoed en siekte. Daarin word ons vermaan om te bid in afhanklikheid met geduld. Wanneer die lichamelike nood hoog is, versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is nabij. Ons kom by die tweede punt. Gebed vir geestelike nood. In vers 15 lees ons, die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Jakobus gaan hier een stap verder, waar hy in vers 14 specifiek die geneesing van die lichaam bedoel, maak hy nou hier een stap na geestelike geneesing. Want ons weet dat die siekte die lichaam fysisk kan verteer. En net so word die siel verteer deur die sonde. En waar daar by 'n siekbed gebid word vir geneesing, word die persoon as die Here se wil is genees, hy word weer gesond. En ons gelees, die gebed van die geloof sal die kranke red. Maar as daar aan geloof gebid word, sal die geestelike siekte ook genees. En dit sien 'n mens by die sterfbed van Dawid. Hy bid nie dat sy lichamelike siekte beter sal word nie. Hy bid nie dat sy lichaam weer herstel sal word nie. Hy vra vir die Here dat sy siel gereinig word. Hy vra dat sy sondes vergewe word. En sy sondes is om vergewe. Deur sy lewe het hy as koning gruwelike dinge gedoen, maar hy het telkens weer tot bekering gekom. Dankzij ons Here Jesus Christus is hier die vergewing wat elkeen van ons nodig het, moontlik. Die volmaakte medisyne vir ons as mens is die vergewende krag van Jesus Christus. Deur dit wat hy gedoen het, word die sonde van ons af weggeneem. En dink maar aan al die gruwelike dinge wat jy as mens doen. Elke dag weer. Die sonde kleef aan jou siel. Dit is soos 'n vernietigende kanker wat jou siel wegvreet. Maar hierdie siekte kan genees word. En het word genees. Het word weggevat deur Jesus Christus. Hy het mens geword om vir ons sondes te betaal. En as seun van God het hy die goddelike toorn gedra, sodat vir ons moontlik is om genees te word, om voor God te lewe. En daar waar ons gepraat het van ons eie lyding, sien dit in die lig van die lyding van God en van Christus, wat hy moes ondergaan om vir ons sondes te betaal. Deur Christus word ons genees, geheel en al. In hom kan ons misdade bely teenoor mekaar. Vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. En daarby word gesê, die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Daarom bid vir die Heilige Gees, dat daar bekering in jou hart mag kom. Bid vir jou medegelowiges, dat hulle tot inkeer mag kom. Eendag sal ons aardse liggame tot niet gaan. Die Here sal 'n mens die eendag spaar van siekte, maar die siekte sal weer kom, of die ouderdom. En elkeen van ons met die dood tegemoet gaan in hierdie wêreld.
tensy ons Here Jesus Christus terugkom. Maar tot dan, bly volhard in die gebed, volhard in die stryd en die sonde, bid vir bekering. En het is een ernstige saak. Dit lees ons in vers 19 en 20. Broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het, en iemand om bekeer, laat hy weet dat die een wat een sondaar van sy dwaalweg bekeer, een siel uit die dood sal red, en een menigte sonde sal bedek. Dit is een saak van lewe en dood. Word dan nie bekeer nie, gaan mense die afgrond in. Maar genees ons van die sonde, dan sal ons saam met God bly voortbestaan tot in ewigheid. Vanoggend berei ons hier saam voor vir die nagmaal, wat ons saam met ons Here Jesus mag vier. En hier is weer een oproep tot bekering. Soos wat ons in die laaste weke in die brief van Jakobus telkens weer gehoor het. En hierby kan een mens die vraag vra, is jy reg vir die wederkoms? Watter dinge is daar in jou lewe waarvan jy moet bekeer? Dinge wat jy weet wat nie reg is nie, wat jy baie goed weet wat verkeerd is in jou lewe, maar jy laat het maar so stil sy gang gaan. Onaangeroer kan het nie skade doen nie. Broeders en susters, as daar iets verkeerd is in jou lewe, kap dit by die wortels af. Bely mekaar julle misdade en bid. Die sonde wat in jou hart ingewortel is, breek daarmee. Dit het nie plek in jou hart en in die hart van die Christen nie. Bekeer. Gebed is 'n voortreffelike gawe wat ons van die Here af ontvang. Dit is werklik die asemhaling van jou geloofslewe. Volhard daarin. En hou in alles wat jy doen die Here voor oë. Wees gereed vir sy terugkoms. Bekeer van jou sondes. Groei deur gebed in jou geloof. En wees gereed vir die dag as ons Here Jesus terugkeer na die aarde toe. Immers, ons het gelees in sy woord, hy sal kom soos 'n dief in die nag. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Vader, ons is bevoorreg om hier vanoggend in U huis by mekaar te wees. Dat ons U hier mag loof en prys. Dat ons die lopend met U in gesprek mag wees. Dat ons ook as burgers van die koninkryk hier in U naam by mekaar kan wees. Ons vra dat U ons arbeid en ons werke sal seën, ook dit wat ons as gemeente hier mag doen in Vryburg. Ons vra dat U ook vir ons die gawe sal gee om onderskeid te maak tussen wat goed is en verkeerd. Dat ons ook van dit wat nie reg is in ons lewens nie, mag bekeer. Ons vra ook dat U dit so in ons harte sal bewerk. Ons weet dat dit vir ons as mense onmoontlik is. En ons vra dat U dit sal doen deur die Heilige Gees. Ons vra ook dat U ons hier as gemeente sal beskerm teen die kwaad, die aanslag van die duivel vir ons elke dag weer. Ons vra dat U ons sal help in ons swak in ons swakheid. En in tye waar dit moeilik gaan, vra ons dat U ons sal versterk. Bo alles vra ons U dat U vir ons die liefde sal gee. Dat ons U bo alles mag lief hê en dat ons mekaar as medegelowiges mag dien. Dit vra ons alles in die naam van U Seun Jesus Christus. Amen.